Ons ry môre oggend vroeg Belinda. Ons wil môre aan te Mosselbaai gaan slaap. Sy sien nou hier nie, sy's gou slaghuis toe. Ja, jy mag geduldig wees hoor. Hou julle klagtes tot ek terugkom. Nou nee, hulle sal die geheime goed oor die foon kan gesels. Belinda, voor ek vergeet, maar Kriekie het gevra of jy vanaand sal kom eet. Wie is sy nou hoor? Goed Belinda, sien jou vanaand. Totsiens. Hallo Grieta, wanneer ry julle? Môreoggend vroeg dan, is ek so opgewonde. Ek was mos nog nooit van tevore in Durban nie, Janokie. Wat sê Kriekie, hoe lyk dit aan die vreemdeling? Sy het seker wat te vertel. Ja, nee, tante met my eendag oor en dit se tante 'n bietjie kan vertel. Sy het baie komiese ervarings gehad. Hallo daar. Môre Grieta, môre dan Lissy. Ek het net vir my meisie kom wys. Julina Erwe. Ja, ek weet. Meisie. Sy is pragtig, Dawie. Ja. Ek hoor jy het glad opgehou rook ter wille van die liefde. Ja, ek hoes ook my minder. Dokter sê my bors het mooi opgeklaar. Ek gaan nou eens vir Chrissy wys. Is eintlik sy wat ons bymekaar gebring het. Arrivari, hoor. Ek is bly Kallies van haar ontslaasie sou nooit by hom gepas het nie. Onnoosel. Soos môre die hele dag. Drie keer staan aan 5 voet. Dat het 6 tel is. Maar ek dink dan sy's net die regte vrou vir Callie. Sy kan nou so goed boerewors maak en afval krap en skaap uit mekaar uit sny en ek weet nie wat nog alles nie. Nommer asseblief. Waar is jy, Callie? Hallo Grieta. Hallo Lottie. 56 sent. En 6 bonus obligasie sertifikate asseblief Grieta. Net vergeet my winkellysie te bring as vanaand. Jy weet, ek weet hom nie hoe jy kan gaan vakansie hou terwyl so mense alleen hier bly nie. Wie ek het haar al 2 keer betrap dat sy afluister. Sal dit alwees Lottie? Lottie, jy en jou broer Dion daar maar die stryd byl begrawe. Ek hoor glad jy nog nie eens gaan groet nie. Skakelbord dan Lissy. Nee, maar mens kan nie Dion kwalik neem nie. Dan Lissy, dis nie ons besigheid nie. Ja, maar Grieta, jy moet haar mooi onthou, Frans Joubert en Dion was boesemvriende. Skakelbord asseblief dan Lissy. Ja, jy kan ook mos maar antwoord. Nee, sal maar net 2 weke. Ek sal met haar praat oor die afluistery hoor. Dink jy sy help? Grieta, wat maak hom vas hier? Hoe doen jy woon hier? Ja. In die vrou van hom? Sy's mos dood, Lottie, wie hierdie dan nie? Dood? Is jy seker, Grieta? Hoor, is jy kwaad? Natuurlik is ek ja, seker. Almal weet dat sy Anja nie, ek het net 2 hande. Hoe lag jy nie? Nee, ek dink maar sommer. Hoe lank is hy al weewenaar? Ek weet nie eintlik nie. Dis nie lank nie. Hoe lank is Fasie al weewenaar dan Lissy? 3 jaar al was mis met 2 jaar getroud. Nee. Dan verstaan ek hierdie ding glad nie. Wat verstaan jy nie? Wel, ons het 'n rukkie naby hulle op Kreeusdorp gebly. Ons het altyd Miss Joey genoem. Hulle het 'n blommewinkeltjie in Johannesburg gehad. Miss Joey, was hy nou Engels? Nee, nie, dit was die naam van die winkeltjie, Miss Joey's. Ek het kort voor ek al weg is nog gebel oor blomme en wie ek is seker daarvan. Want niemand hier het haar eintlik geken nie. Eers dan Kriekie nie. Hulle was nie lank getroud voor sy dood is nie. Ja, so tant Lissy moes gesê. Margrieta, is dit nou so dat aan Kriekie met hom gaan trou? Ja, Lottie. Wel, as ek aanraai dat sy eers deeglik navraag doen voor sy so stap doen. Wat bedoel jy nou, Lottie? Nee, nee, ek maak sommer 'n grappie. Ek was nie ernstig nie. Hoor, vergeet maar wat ek gesê het. Maar wat bedoel sy dan, Lissy? Ek sweer sy weet iets wat ons nie weet nie. Sy ou fasie nie dalk hoe veel wy wil wees nie. Dan Lissy, jy moet alles staan praat, hoor? Ag, ek maak maar net ou grappies. Nou nie nodig om my middeldeur te kyk nie. Maar dis nou net wat ek van daai ou deksel sou verwag. Nommer asseblief. Thank you.
dan gemaakt, Sunny? Maar hij is bezig met Lissie. Ik zal nou nog een kijk vers is. Klaas gaan vissen. Nee, tante het sy haare laat sny. Het was glad nie eens nodig geweest. Nee, laas week ook sy haare laat sny. Is net met Katoe te gaan gesels en al. Jy moet nie vir jou al ander dinge verbeel nie, Sunny. Klaas het voor my oë opgegroei en 'n ordentlike jong man. Dit is net baie veranderd dan, Lissie. Sunny, tel jou woorde. Dan Lissie, ek sê net soos die ding is of die waarheid nou seer maak of nie. En as die reine waarheid wat ek nou vir tante vertel, is dit nie Katoe nie, is dit Lottie of enige vroumens wat na iets lyk. Ek sal in die ewigheid nooit so iets van Klaas glo nie. Klaas se ma was my eie bloednuggie en ek kan net nie glo te Paulsen so iets sal doen nie. Nee, Sunny, fout moet by jou lê. Wat bedoel jy, Lucy? Wat het ek nou sodanig gedoen dat tante so iets vir my kan sê? Die ewige gekuif, Sunny, dis wat Klaas van die huis al wegtrek. 'N Man hou nie van gekuif heeldag en aldag om sy ore nie. Jy lyk siek my kind. Enige een kan dit sien. Kyk hier donker kring om jou oë. Lyk jy dan dan, Lucy? Ik liep om mijn thee gaan halen voordat ik me iets zeg dat ik ga berouwen. Wat ga je hier aan, Sunny? Niks, maar niks, niks. Hallo. Hallo. Kan ik een courant krijgen, alsjeblieft? Zeker, Lottie. Is je nog in je hotel thuis, Lottie? Ja. Zo gedankt, ja. Dank je. Goedemorgen. Hey, glad niet slecht, niet. Draar jare nog als goed, ne? Hoop net nie sy ja weer die dorpsvrou is die haar nas in soos destyds die môre Sunny. Môre, Jan. Het jy al my bestelling opgemaak, Klaas? Nog nie kans gehad nie, Jan, ek is nou besig. Jy moet dringend sy hare laat sny by kantoor. Moet ek dit goed opskryf hier? Ja, asseblief, Klaas. Bly sy nog in die hotel, Lottie? Ja, Klaas, jy moet elke aand vir laat snoeker in die hotel. Jy hoef natuurlik nou net te wonder waar die trekpleister daar is. Skei dit, Sunny. Ek vasie en Lottie toe al die rondel wil dispuut besleg. Skei dit, Sunny, dis nie ons besigheid nie. Skoon Jans het sleg geslap. Jy doen is 'n bestelling opgemaak, wil oor rukkie gaan aflewer. Ek het net twee hane. Wat sê jou mater daarvan? Waarvan sal dit? Om Davel besigheid, man. En die vermetelheid om 'n rondavel op eendrag te wil hier en dit nadat sy na haar en Belinda se verloving amper destyds verongeluk het. So weer julle te waas natuurlik, maar net in verleentheid stel. Ken namens. Vas het net die regte ding gedoen om haar rondavel te weier, hoor, maar pas op, maar as ek al ken, gaan sy dit ook nie daar los. Wanneer vertrek jy en Grieta, ja? Môreoggend, Klaas. Man, ek sien uit na die vakansie. Grieta ook. Het jy nie 'n suster wat iewers in Durban woon, Sunny? Ja. Maar jy moet my die adres gee, man, as daar tyd is, dan sal ons haar gaan opsoek. Ek skryf dit vir jou op. Dankie. Maar sou jy dan nou nie daar gaan kuier het nie, ek dan sou. Dan wees, gaan nie weg nie, Jan, kan nie weggaan nie, is te veel werk nou dat Vrede nie is. Ja, so, dankie, Klaas. Maar luister, sou Katoe Willems het. Ek gaan nêrens sien, Jan. Jan, jy kom ons vir Grieta vanaand haal en sal ons maar groet. Jy is reg so dan. Klaas. Kallie sal ons bestelling bring, maak het my opgehoor. Maar wil jy moet weet, ek oorweeg dit sterk om my klantisie elders te neem, maar moet ek ook Calydon toe ry soos Katoe? Laat my daarom van niemand beledig. Stok jou rade my as klantisie nodig het. Maar ons het, Sunny. Ons kan nie bekostig om nog klantisie te verloor nie. Nou ja, ek dink ek moet nou maar aangaan. Tot sien, Sunny. Geniet dit, man. Dankie. Net so 'n bietjie liefde en geduld, man. Saak is weer reg, hoor. Tot sien, Klaas. Wag hier, ek stap saam by die bakkie. Dankie. Maar ik kan mezelf niet helpen. Ik wacht niet voor Jan en voor Boetvasie, dan kunnen ze maar eten, Nelly. Ik is niet haastig, niet Kriekie. Is ze vast Calydon toe? Ja, ik bezig met die coöperatie. Is al van bij Vadier staan nooit tijd is om over dingen te praten, weet jij. Hij is altijd aan die gang. Is het niet dit, is hij dan ze dat. Je weet als het nog eerst die trouwdatum bespreekt, nee, en doe niet. Nou die dag wanneer al gevraagd wanneer er dan is, want hij en mevrouw willen een beetje met vakantie gaan en het valt inderdaad niet in die tijd. Jij moet maar net tijd maken, Kriekie. Vrou, as jy terugkom van Calydon af. Ag, dan is dit weer haastig om te eet, jy sal sien. Jy weet, is vir my al op moet fasie wegskramp van die. Ag nee, dis nie waar nie. Jy moenie so dink nie. Kom. Kom ons gaan dek so lank die tafel. Klaas. Dankie dan vir sy. Ek het my naam so vererg vir Sunny Grieta. As sy daar nie oppas nie, daai winkel van hulle nie enkele klant oor nie. Arme Klaas, ek is vir hom in my hart jammer. Hy's 'n goeie man, Grieta. Die sakkie lemmetjies staan nog altyd onder die kombuis tafel. En weet jy, ek het so mooi vir Boetvasie gevra om dit nog saam te neem Calydon toe. Die winkel het seker al 3 keer gebel oor die lemmetjies. Nou moet ek weer 'n geleentheid soek. Ag, toe maar waar die lemmetjies al niks oorkom.
En bykendien, hulle kan het maar self kom haal. Hulle kry dit feitlik verniet en al hy moet om het gepluk te kry en alles. Ja, maar ek hou nie daarvan om vir mense een ding te beloof en dit dan nie te doen. Jy weet, hy is my so stil dees daar, Nelly. Ach, hy is mos maar van geaardheid nie spraakzaam, die Kriekie. Jy verbeel jou dit. Hier kom hy nou. Sê toch maar, nie was niks van die lemmekies nie. Ons sal wel een geleentheid kry, Calydon toe. Nee, ek sal niks sê nie. Voel maar net vir jou sê, Sanne. Jy moet ophou met Aida. Ek waarsku jou, my geduld begin al op te raak. Weet nie waarvan jy praat nie. Jy weet goed. Eers was het Kato en nou is het weer Lotte. Jy het nou gemaakt het Kato nie meer haar voet in die winkel sit nie. Eers is altijd alles hier gekoop. Nou reis jy Calydon toe. Nou ja, sy dan wil petrol moos. Maar jy weet net so goed soos ek waarom sy Calydon toe ruik. Ook nie hoe het jou kop werk nie, Sanne. Jy wil ek met iemand kry om in die winkel te kom my help of wat jy bykie by jou sister kan gaan kuier. En al wat jy doen is skimp en sleg sê. Waar denk jy moet ek al die tyd vanaan kry, Sanne, om achter al die vrouwmense aan te reis as jy nou dan daar? Hier is ek dan heel dag en allag tot oor my oore toe in die winkel bezig. Soms geen café? Korsen, ja, bring maar die wors asseblief. Nee man, ek is nie kwaad nie, van wat sal ek nou kwaad wees? Ek is nie ontevrede met die wors nie, Korsen. Dis sommer net iets wat my omgekrap het. Goed, Korsen, dankie ouwe. Mooi loop. Waar kom jy dan dat ek saans in die hotel snoeker speel, Sanne? Jy nou te kenne gee, het is nie so. Man, ek wil niks te kenne gee nie, ek wil weet waar jy daaraan kom. Maar ken jy moes ook al? Nou is het so. Ek kan ook maar vir jou sê hoekom het so is. Dat is nou maar hoor. Is het rarig nodig dat ek het met uitspel, Sanne? Weet jy rarig nie? Moet nie my te ver drijf nie, vrouwmens. Ek is ook maar niet een mens. Moet nie idees in my kop wil sit nie. Het jy al met hom gepraat? Nog die kans gehad nie. Wil jy nou? Ek dacht jy is lang al klaargepak, Jan. Lieve land, wil jy altijd alles uitstel tot op die laaste tippie. Maar die goed sal aangepak word. Dit help nie, Greta, pak jy goed weke voor die tyd om alles weer later uit te smijt om oor te pak. En jy moet nie sy goed vir hom inpak nie, Greta. Laat hy dit self doen. Dan kan hy nie jou later verwyd jy dit en dat uitgelos nie. Ja, maar Kriekie. Kom. Ach, wat help het toch, sy sal toch nie hoor nie. Nou ja, dan maar eie foute maak en leer. Hy kan ook net kuif. En jy sal hartelijk bedank vir ou kuifende vrou, nie, Boetvasie? Jy moog, Boetvasie? Nee, Kriek, hoe kom vraag jy? Jy is so stil die afgelopen tyd. Ons het ons kaars gesels. Waarover ben jy gesels, Kriek? Nou ja, ek gaan maak gauw vir ons een bykie thee. Boetvasie, dink jy nie, ons moet maar nou die trouwdatum vaststel nie? Ek sê juist vir Nelly, Doemnie en mevrou gaan een van die dame met vakantie. Sal ons het maar los dat hulle terugkom? Ach, Kriek, ek weet nie, dink jy moet maar maak soos wat jy die beste dink. Is daar iets verkeerd, Boetvasie? Nee, Kriek, daar is niks verkeerd. Waar is die thee, waar is die thee? Ek sal gaan maak. Ach, hoor jy, maak soms vir my paar toebroodjes, man, ek is vrek van jou. Kom, Maas en Belinda vanavond eet, ma. Ja, Jan, maar jylle kan ons nie die kaar gepak wees nie. Wat is Maas so broeis oor die pakkerij? Die goed le op die bed reg om ingepak te word. Ons net lus vir een bykie thee. Lyk vir my of ek iets onderbreek. Nee, Jan, nee, sit jou, maat. Jy het niks onderbreek nie. Sit, ja. Nee. Ons was net van plan om die trouwdatum te bespreek, Jan. Maar is blijkbaar nie van belang vir Boetvasie nie. Wat gaat nou weer aan met julle toe? Is daar iets verkeerd toe? Daar is niks verkeerd nie, Jantjies. Wat neel julle aanhoudend? Is daar iets verkeerd? Is daar iets verkeerd? Nee, ek het maar net gedink om een strakkies bang om kan nie alleen die mas opkom nie. En waar is hoe vaas hy nou een? Nee, om hy is op padkamer toe, die duivel is weer los, Greta. Jan, jy het nie miskien vir hom gesê wat Lottie vandag vir my en Talis in die postkantoor vertel het, nee? Ek het niks daarvan gesê nie, het lyk net of hy en my ma weer bezig is om hulle streke uit te haal. Wat het Lottie gesê, Greta? Ach, dit was somme spilnose tante. Nelly, is Kriekie nie daar nie? Nie is Greta wat met haar wil praat van Durban af? O, nie, sê jy dan maar met haar praat? Praat maar, Greta. Nee, Greta, ek is op die oomblik alleenig hier. Dit gaan heeltemal goed. Kan jy julle lekker? Nee, sê vir Jan, hy hoef hom nie te bekommer en dis alles weer recht is in sy ma en sy vas. Ek denk hulle moet net weer gewoond raak aan mekaar. Die trouwdatum,
Ek dink nie so nie. Hoe is jy weer in Durban, Grieta? Jy al gebaai? Nee, daar's niks verkeerd nie. Sê vir Jan, hy moenie bekommerd wees nie. Jy weet mos hoe sy fase is. Ja, hy is mos maar so. Soos ek gesê het, hulle moet net weer gewoon... Goed, ek sal sê, Grieta. Geniet my julle kuiertjie. Tot ziens en dankie vir die lui. Grieta het nou net gelei so vas. Kan ek vir jou... Nee, dankie Nelly. So vas. Dinge kan nie so aangaan. Jy en Kriekie moet nou besluit wanneer julle wil trou. En jy moet nou die ding tussen julle reg maak. Sy dink al reeds jy wil nie meer met haar trou. Maar vir wat sal sy nou so'n ding loop staan dink? Vra jy nog, jy is so stuurs en afsydig. Jy is tot die dood toe beswaard, Nelly. Verwag jy nou dat ek met bokspring in te kere gaan? Maar ek sal nog. Geef my toch net 'n bietjie tyd. Sal het die vraai nie? Dat is prachtig. Kriek. Nou is jou kans vas. Wat het toch nou weer van my woed geword? Wat soek jy met Vasie? My hoed. Dis op die tafel in die kombuis. Ek gaan af keller toe. Nelly, is jy seker dat met Vasie nie intussen van plan verander het nie? Ek bedoel dat hy nie langer kans sien om met die huwelik voort te gaan. Moenie verspot wees nie, Kriekie. Mens, hy was eintlik 'n las daar by die poskantoor. Vra vir Lissie, dit was die hele spottery. Elke dag was hy daar nog lank voor die pos gesorteer is om te hoor of daar nie 'n brief van jou is nie. O ja, Grieta het nou net gebel. Ja, wat sê sy? Sy en Jan kuier heerlik, sy sê groete. Sit maar af. Sy sal nog skryf. Maar jy weet, 'n oproep van Durban af kos vreeslik duur. Sy het daarom gevra wanneer jy en sy vaas gaan terug. Ek wonder wat ooit nog so iets sal wees. Ag, jy moet nie so praat nie, Kriekie, sy vaas is baie lief vir jou. Alles sal nog regkom, jy sal sien. Ek weet nie hoe om jou te bedank dat jy hier kom sorg terwyl ons oor see was. Dit was 'n plesier. En nou moet jy nog langer aanbly om vir my en Boetvasie te chaperoon. Jy verlang seker baie na jou eie plek. Ag nee, wat, ek geniet dit hier op die plaas. Wie kan dit wees? Dit lyk na Frans Joubert se bak. Ja, dit is en Nana. Kriekie, ek wonder of Lottie Serfontein gesig op sy kibos gaan wys het. Dink jy sy sal dit waag? Nou wat sy Frans destyds aangedoen het? Jy weet, hy was amper van sy kop af, onthou jy? Ja, ek onthou. Maar nadat hy Mimi ontmoet het, was hy seker bly nie met haar getrou nie, dink jy nie ook so nie? O ja, wie ek hoop Nana en Frans trou. Ek is seker sy is lief vir hom. Ek kom hulle nou. Kan ons maar binnenkom. Hulle het aan Nelly aan. Kijk die Nana. Goed, Frans. Goed, dank je, ja. Dag, Frans. Jou lang nie gesien nie. Richten. Kriekie, waar is jou vas? Hy is af keller toe. Nou, stap ek ook maar af soen toe. Verskoon my asseblief toch. En toe dan, Kriekie? Hoe lyk die wêreld oor kan die waters vertand? Ag, nie so wonderlik as wat ek gedink het nie. Hey, mevrou, jy vir my. Jy was al twee keer daar. Hoor nou. Ons kry niks uit daar uit nie, Nana. Ek dink sy het een of ander ou ryk lord daar aan haar kant ontmoet. Ah, dis natuurlik. Ek hoor om Vasie en Lottie Serventyn het so half 'n uitval daar in die winkel gehad nou die dag. Dalk nou iets uit my beurt gesê. Nee, ek weet nie waarvan jy nou praat nie. Ek weet daarvan niks. Ons wou jou nie onnodig ontstel nie, Kriekie, dis maar. Ontstel? Wat het dan gebeur? Dis eintlik my skuld, Kriekie. Lottie het kom vra of sy rondawel kan hier. Katoe het glo daarvan gesê. Ek het mos nie geweet nie. Toe sê ek, ek glo nie daar sal enige beswaar wees nie. En toe wil sy vas op die dood nie vir die rondawel gee nie, dis maar. Jy bedoel dat die uitval gehad daaroor? Ja, in die café. Dis maar wat Sunny Paulson my vertel het. Hy het nooit daarvan gepraat nie. Ek is jammer as ek nou iets aangeroer het. Nee, nee, nee. Ach, nee, nee. Ek is bly jy daarvan gepraat. Ach, lê nou seker al die hele dorp vol. Jy weet, Sunny is maar lief om te praat. Ja. Maar ek dink Boetvasie het heeltemal korrek opgetree. Lottie moes beter geweet het as om hier op Eendrag vir haar rondawel te wil kom hier. Nou wat sy vir Belinda destyds aangedoen het. Was sy al daar by julle? Nee, dan Kriekie, ek hoop sy bly daar weg. Ek hoor haar glad sy is van plan om vir Frans te vergoed vir wat sy hom jare gelede aangedoen het. Wonder wat dit miskien beteken. Wel, ek hoop nie sy probeer om vir Belinda van Hans te vergoed vir wat sy hulle aangedoen het nie. Hier kom nie mans nie. Ag, bly tog maar stil van die rondawel besigheid. Dit krap hom net om. Ek gaan gou vir ons 'n bietjie tee maak. Ja, dankie. Sit man, sit. Dankie.
Dag, Nana. Dag, om vast ik op zit. Frans het voor ons een zakje patats gebracht. Ek het dat Jan Koos het onder in die skuur gaan sit. Ach, baie dankie, Frans, is dierbaar van jou. Jongens, ek vir jou moet sê, hoe lus ek daarom vir 'n gebakte patat was daar in die vreemde. Weet dat ons patats is juist gedaan. Nana, het jy vir tante Kriek julle vertel van jou atelier? Frans het vir my een van die ou bywonershuisies laat regmaak vir atelier. Sy het so om my ore geneel om 'n plekkie van haar eie tante Kriekie. Ons Joubert moet deesdae net mooi in ons spore trap of sy kry haar stryk atelier toe. Hey, jok, tante Kriekie. Hy het vir my die huisie gegee omdat ek so op sy senuwees werk. Nou, tante Kriekie. Hallo Klaas, ek het nou net my bestelling in die winkel gegee, kom het later haal, hoor. Reg, tante Kriekie. Tot ziens. Hallo Lizzie. Oh, Kriekie. Is daar om skaas van jy van ons sie af teruggekom, het ek weer ons skaas met die oog gesien, is jy blij om terug te wees? Ja, baie. Ek het na julle allemaal verlang. Luister, geef my die post asseblief. Grieta het gestaan, vergeet om het te bring. Ja, vandag sien het nog nie gekom. Alweer laat is my horlosie regs. Oké. Okay. Kriekie. Grieta, wat jy ons sê wat Lottie nou die dag hier in die postkantoor gesê? Nee, wat? Nee, sy vrou is toe so uit toe. Fasie se tweede vrou, en toe Grieta nou sê die vrou is dood, toe sê sy, is jy seker sy is dood? Net so. Net so. Kompleet asof sy nou 'n ander informasie beskik. Wat is daar nog informasie sal sy nou hê? Nee, sy sê toe, net so sê sy. Ek kan my net aanbeveel as sy deeglik navraag doen voordat sy so 'n stap neem. Sy bedoel nou jy as jy nou met Fasie trap. En wat dink jy nou daarvan? Ek dink dit was baie verstandig van Grieta, mens ek 'n nonsens my toe kom oorvertel nie. Ewige ou geskinnery. Jy is dan tamelik op jou perdjie, ou missies overseas. Drie sakjes eie sal vir eers genoeg wees. Dankie, Omtysie. Regom, mooi loop. Tot ziens, Omtysie. Susan, môre kry ek my bestelling al opgemaak, Klaas. Ek is besig om kry. Sê vir my, Krikkie, wanneer is die groot dag nou eintlik? Ons het nog nie definitief besluit nie. Ag, Klaas, 'n sakkie hoender voer ook asseblief voor. Seker dan, Krikkie. Wat hoor julle van Freddy, Sannie? Nee, ek kry maar vir Omtysie vra. Hy skryf ons nie vir ons nie. Sal ek ooit vergeet hoe Freddy my destyds om die bos gelei het, toe hy my vertel het dat my net die waalse eerste twee vrouens albei aan sampioen vergiftiging dood is. Maar Kriekie, sê vir my, is jy nie bang om met meneer de Waal te trou nie? Twee keer 'n weewenaar. Ek sou bang wees vir 'n derde keer, hoor. Ek is nie bygelowig nie, Susan. Ja. Net 'n kopie tee asseblief, Klaas. Seker daar. Maar Kriekie, waaraan is sy eerste twee vrouens eintlik dood? Hm? Ag, toe maak my. Jy kan dit eers asseblief, Mali. Ag Klaas, ek is jammer om te pla, maar kan ek ook 'n koppie tee kry asseblief? Ek is nou so dors. Twee potjies vir Mali. Lottie, hoe gaan dit? Nee, heeltemal goed, dankie, dan Kriekie. Mag ek maar sit? Ja. Pas net op dat jy nie sampioene eet nie, hoor Kriekie. Tada. Sy het net pas op dat meneer Jong Hanikels ons gekil het, net aan Kriekie. Sy nog met die jong die mekaar. Is jy klaar met hom se bestelling, Sannie? Ek moet 'n rukkie gaan aflewer. Kan ek maar met die haar, Sannie? Nou, alles ek om sê, is het klaar, tante. Ek is so moeg, my voete. Maar al die minuut nie te lang draai nie, want daar is nou niemand in die poskantoor nie. Kan jy nie iemand in Freddy se plek aanstel nie, Sannie? Sy werk nie te veel net vir twee mense nie. Ek het mos gehoor ke toe kom. Ja, ons het geadverteer vir iemand aan Kriekie. Ons kyk maar hoe dit gaan. Ek gaan maar die tee haal. Ek gaan ook maar my tee maak. Mali maak die tee so flou. Gaan dit by jou, Lottie? Ons sê dit gaan goed aan Kriekie. O, skus, ek is so in gedagte. Ek is jammer oor die rondavel, hoor. Maar jy daarom seker nou waar verblyf gekry. Jou broer bly in die hotel. Koopie, jy is nou vir my kwaad nie. Ek was jy daardie tyd hier nie. Daar was 'n rondavel leeg dan, Kriekie. Om een of ander rede wou hom Fasie nie vir my 'n rondavel gee nie. Dit was bespreek. Ek glo dit nie. Sê, sê nie eens wat tee gedrink nie. Ook hier af voor betaal. Kom, loop maar agter haar aan. Sy dalk jou bystand nodig. Hulle was ons destyds so dol verlief op mekaar. Ek het mos niks gemaak nie. Vir wat ruk sy so vir my op? Vir een ding kan sy seker wees, ek sal haar hier na toe oornooi nie. Daarom so snaaks te wees. En wie ek vas nog al van plan om haar 'n bietjie oor te nooi. Maar jy hier nou verspot, Kriek.
Misschien is hij ook maar reden gehad met Fasie. Wat? Ik zal dan oppas hoe opgetreden als iemand het aan mij moest gedoen het. Wat aan jou gedoen het? Om eerst te horen, jy kan het ding kry, dan weer jy kan nie, dit sonder een grondige rede. Ja. En sy sê sy weer die rondavel was beskikbaar. Sou jy so dikvellig gewees het om 'n rondavel te probeer hier by iemand wat jy tyd en daad daarna gekom het, hè? Nee, moet vas sê, maar dit is nou nog nie. Sien jy, sy is te dikvellig om dit in te sien en jy voel skuldig. Ja, maar moet vas sê, wie jy... Ach, uitstaan toch maar. Jy krap hom net om. Wat is met Sunny en Klaas aan die gang? Jy weet, het smaak ons by dinges daar in die pruis nie. Sunny gaan deur 'n baie moeilike fase, Kriekie. Dis Belinda. Dit lyk of sy gestap het. Sê vir my, Nelly, het Greta miskien vir jou gesê wat Lottie vir haar en vrou Lizzie daar in die poskantoor vertel het van Boet? Maar los het maar. Wat het Lottie gesê? Hoe is het nou? Ken mys gesê, los het maar. Buitendien, ek steur my toch nie aan nou Lizzie se geskinner nie. Hallo, mama. Hallo, Belinda. Hallo, Belinda. Hallo, Fasie. En so Fasie nou so daar sit? Moenie vir my sê dat ouma weer hond gemaak nie. Talissie, Talissie, ek is jammer, ek weet tante dit goed bedoel. Talissie, ek weet nie wat my aan die gang is en geringste dingetjie ontstel my. Ach, Thomas, niks, ek verstaan. Maar jy moet daar teen veg. Is net jou senuwees in die tyd van jou lewe. Maar laat ek jou nou 'n woordjie van waarskuwing gee. Hou op om jou man voor ander mense uit te trap. Dis privaatlike dinge daai wat jy en Klaas in julle se slaapkamer moet uitspook, nie in 'n publieke plek nie. Dan is ek mos nou gesê, ek is jammer, hy nou op met die preekery. En nog 'n ding, as jy nou aanhou om Klaas daarvan te beskuldig dat hy te al wat 'n vroumense aanloop, dan sal dit werklik gebeur. Klaas is 'n baie aantreklike man, Sunny, en as dit meer as een vrou oorhaal om jou plek te neem. Hallo Talissie. Kan ek Johannesburg se telefoon gids kry asseblief? Oké. Okay. Blam net bel en seker maak. Kon dalk 'n fout gemaak het. Ek bedoel nou in verband met meneer De Waal se tweede vrou. Wie sê? Nou so. Tante met die skakel asseblief na die publieke telefoon hier buite. Johannesburg. Ja, maar jy sê rukkie met wag, Lottie. Maak nie saak, tante, ek wag sommer hier buite op die bank. Nee, Nelly. Ek stem mee met jou saam. Ek mag nou miskien ouderwets wees, maar vir my is egskeiding iets uit die bose. Wie is nou weer geskei? Nee, ons praat van Lottie Serfontein. Ek hoor sy en haar man is uit mekaar uit. O ja, ek het dit ook gehoor. Sy is nie eens gepla daaroor nie. Ten minste so wil dit voorkom. Ek wonder wat het gebeur dat sy en haar ryk sakeman uit mekaar is. My maat het gesê as 'n man en 'n vrou nie kan klaarkom, hy moet dan net uithou dis al. Dankie Belinda. Bydien ek glo nie in egskeiding nie. Ek sal nooit met 'n geskeide man kan trou nie, want ek sal my altyd verbeer hy is reeds getroud. Om neers van die skande te praat nie. Ag, maat, jy het mos daarom verander. Mense dink nie meer vandag is so erg om geskei te wees nie. Nou wel, ek sê nog, dis beter om uit te hou as om te skei. Dan wil die mense op my spot omdat ek met 'n man gaan trou wat al twee keer 'n weduwnaar was. Wel, ek trou liefs met 'n man wat hoeveel keer 'n weduwnaar was as 'n geskeide man. Ekskuus. Ek Oom Fasie, gaan oom dan nie eers om se tee drink nie? Nee, dankie, Kinnie. Ek wil die tee nie. Wat is dit nou weer met hom? Nelly, ek sê jou, daar is iets verkeerd. Ek wil nie met hom trou as dit in sy sin is. Dis die laaste ding wat ek sê. Ma. Ma en oom Fasie gaan trou, al moet ek julle voor die kansel sleep. Hallo? Dankie. Wat skuldig oom? Nee man, wat jy daar by oortrommel laat bars? Skuis toch oom Thijs, ek het nie geweet oom dat ek nou gehoor stel. Hoe sê hy? Wat skuldig oom? Wim is om sê ek kon nie so fout gemaak het nie Elma, ek ken ons daarom is Joey se stem. So jy sê sê ek nog steeds die blomme winkelkie. Hy staan op trou wee met sy broer se weduwee. Nee jong, ek weet nie hoekom die mense hier rond dink sy's dood nie. Dan sê dit natuurlik die story is wat hy hulle wys gemaak het. Ja. Pos asseblief, Lizzie. Pos is nou nog gesorteer en jy moet maar weer kom. Jy moet minder afluister as jou werk ook gouer klaar kom.
Jij leed. Is Lizzie hier? Onthou je wat ik jullie allemaal dag gezegd van Ovasie de Waalse tweede vrouw? Ja, eenste. Nee, hoor nou net dat het zo is dat die vrouw van Ovasie nog leven. Wat denk je daarvan? Voor ons komt het lichaam die vrouw dood is. Minskele wijs nog een ou veel wijwa. Nee, is maar al wat ik weet. Ik is nou daar. Nee, dat is maar net ou thuis hier en hy is so doof soos 'n kwartel. Maar kan jy dink dat Ovasie ons so om die bos kon lei? Ek wonder wat sal Kriekie daarvan sê as hy dit moet weet. Nou ja, tot ziens, Let. Hou het maar vir jouself. Die pos, ja. Asseblief. Pos is nou nog gesorteer, nee. Ek nie twee aan en jy moet maar weer later kom. Thuisie! Draai jy dan ook nou een gehoorstelletjie? Hoe sê hy? Ek vraag of jy ook nou een gehoorstelletjie dra. Ja, ze is alles en ek leen het maar net. Kan jy hoor hom nie? Hoe sê hy? Ek vraag of jy my die ding kan hoor. Kon jy gehoor het wat ek nou op die phone gepraat het? Die phone, ja, ze is alles en ek. Maar ek kom weer. We gaan net op die plaas. Als ik voel bekommerd. Blijk my man om vast, jy sal weer raaks. Ach nee, en wat is dan nou weer die moeilike? Dag dokter, dag Lisa. Dag om thuis. Ek het die voorland gekyk, toe sien ek niemand nie. Toe stap ek maar sommer recht hier, ek hoop die dokter gee om nie. Ek het dit vir Chris die winkel te gestuur om thuis. Dan denk jy, wacht, jy kan nie nou loop nie. Luister dokter, ek is nie siek nie. Maar wat ek julle twee kan vertel, gaan julle siek maak. Veel wijwel. Veel wijwerij? Oom Fasie? Is oom seker om het recht gehoor? Dood seker, Lindakie. Hierdie vountje hoor baie goed. Ek het duidelijk gehoor as hy so gesê het. Ongeskipte ou man, ek sê jou wys. Wat denk jy daarvan? Ek glo dit nie. Ek ook nie. Ons vermaal het daarvan sê. Ach nee, wat ons nou nodig loop spook op jou. Ek kan draai waar die story oorspronkelijk vandaan kom, Hans. Dottie, het is net die soort ding wat sy sal doen. Sy het moes haar mes in vir hom vasie. Ach, kom nou, Belinda. Hans, ek kan het nie help nie. Maar het is so vir my asof alles op die plek die mekaar begin raak het van het sy teruggekom het. Eers was daar om vasie in die rondavel bezigheid. En toe Klaas en Sunny, hulle jou skinnery. En nou is het glad arme om vasie wat dan een veel wijwer sou wees. Moenie laat wees nie, Belinda. Jy weet net so goed soos ek, jou geskinnery was my altyd hier, dat dit niks met Lottie se terugkomst te doen nie. Arme Lottie, nou kry sy die skuld vir alles wat die verkeerd loop. Mens sal sweer, hulle is allemaal engeltjies, net Lottie is vol sonde. Kyk hoe gaan hulle te keer oor die feit sy geskei, sy is alles so belaglik. Jy is dan vreeslik partydig vir haar. Ek is nie, Belinda, maar ek haat onregverdigheid. Ek ook maar. En wat is dit vir onderstelling te beteken? Jy het seker vergeet hoe byna sy ons verhouding verongeluk het, nee. Waar was dit net 'n speelietjie, om te kyk hoeveel man sy op haar verlief kan kry? Denk jy, sy toe aan regverdigheid gedink? Ach, om vredes wil, Belinda, kan ons nie maar daar jou koei in die sloot los nie. Sien jy? Daar is dit met ons ook nou gedoen. Nou maak ons ook ruzie oor haar. Was al gesorteer, Lizzie. Dankie. Wat kyk jy my so? Ek kyk sommer. So jy is van plan om met Kriekie de Waal te trou. Ja, waarvan? Kan sy wees daar, he? Is een brief vir jou? Wel, ek kan daarom al lees, Lizzie. Hy loop jou ou veel wijwer. Ek is jammer. Ek ook. Ons moet nie baklei nie, Hans. Nee, ons moet nie. Maar is Chrissie nou terug. Rikkie, sal ons nou spreek hier een beetje uitrein na Eendrag toe? Maar ek was ons vandag al dan. Mag het maak die saak nie. Ons gaan dan gaan kyk asof ons nie iets kan doen om die gemoeder een beetje tot bedaring te bring. Nou, maar goed. Kan ek vir jou van koffie maak, Safas? Nee, dankie, Nelly. Safas. Jy maak nie reg met Kriekie nie. Jy het haar nou nog nie jou vertroue geneem nie. Dat jy dan nou is, sy moet die middel van 'n skinnery hoor. Nelly, hoe kan ek na al die jare? Sy sal mos nie verstaan nie.
Jy hoor nou, sy sê sy trou liever met 'n man wat tweemaal weewenaar was as met 'n geskeide man. Sy sal nie verstaan nie. Sy sal. Moet ek nie maar liewe vir. Nee, nee, dankie Nelly. Ek sal haar dan sê, gee my net 'n bietjie tyd, ek beloof jou. Jy stel uit en jy stel uit. Maar Nelly, ek sê mos vir jou, ek sal haar nog sê, gee my net 'n bietjie tyd. En hoekom bekommer jy jou so daaroor? Is mos daarom iets wat net vir my en Kriekie aangaan? Dit gaan ons almal aan. Jou en Kriekie se geluk is vir ons almal belangrik. Sy dink haar reeds jy wil nie met haar trou nie. Waar is Kriek? Saam met Nana Calydon toe die lemmetjies gaan wegbring. Ach, my land, dat ek nou weer die goed loop staan vergeet. Was sy baie kwaad, Nelly? Natuurlik nie. Hallo? O, Greta. Ongelukkig weer nie, kan ek 'n boets... Ag, ek is bly, jy het lekker weer. Greta, wat is dit wat Lottie vir jou en Lissie in die poskantoor vertel het? Asseblief, Greta, dis belangrik, ek moet weet. Toe maar, jy sal alles hoor as jy terug. Nee, daar's niks om oor te bekommer nie. Wat is dit, Nelly? Nee, dit gaan heeltemal goed, Greta. Goed, ek sal sê. Tot ziens, my kind. Dis Kriekie. Daar ry Nana nou weer. Wat sê Greta? Sy vas. Hulle weet dat sy nog lewe. Lottie het vir Lissie en vir Greta aan die poskantoor daarvan vertel. Asseblief, sy vas. Doen dit nou voor het te laat. Vertel haar wat die ware toedrag van sake is. Hallo. Hallo, Kriekie. Hallo, Kriek. Dankie. Oh, so briefie, moet vas. Plaaslike stempel. Sulke groot druk letters, dit lyk asof 'n kind dit geskryf het, van wie kom dit? Nee, ek het spoon vergeet van die brief. Wat is dit, so vas? Wat is dit? Ek sien. Veel wywer. Wat beteken dit? Waar kom het vandaan? Ek gaan vir ons tee maak. Sy vas het iets om vir jou te vertel, Kriekie. Kriek, ek... ek is vreselik jammer oor die lemmetjies, Kriek. Nou ja, sal ons gaan. Ek sreg. Ek trou nie met 'n veel wywer nie. Ek is nie 'n veel wywer nie, Kriek, ek is wettiglik geskei. Nog erger. Nou, hoe lê maar Kriekie dit? Vra jy nog? Julle weet almal hoe ek oor 'n egskeiding voel. Maar maar Kriekie, dis mos nou juist waaroor om Fasie stil gebly daaroor. Hy kom ons nou nie voorsien dat hy en maar Kriekie eendag sal wil trou. My oordeel maat gesê 'n ordentlike mens skei nie, 'n ordentlike mens hou uit. My oordeel maat gesê ja, ma, ons weet almal wat Oleda ouma oor egskeiding te sê gehad het. Maar ons het vir so meer 'n ouma se tyd nie, ma. Maar kan ek so onredelik wees? Wat kan jy nog eenmal sê? Hoekom het hy nie van die begin af gesê hy is geskei nie? Hoekom het hy ons al die tyd bedrieg? Hoekom het hy nie, hè? As hy my van die begin af van sy vertroue geneem, dan sou ek mos verstaan het. Waarom vaas jy dan alles so mooi geduldig uitgelê? Dis omdat hy die familie die skande wou bespaar. Skande? Ja nee, dit kan jy nog 'n keer sê. Ag, los dit uit, Asie. Sy sal tog nie rede verstaan nie. Dit is so. Ek wou maar net die familie die geskinder en gepraatery bespaar. Ek gaan my kamer toe. Tante, ek het nie vaas geskiet. Dit hoef nie vir my meisie kom wys. Jolene RW, my nuwe meisie. My bors is ook baie beter en ek hoes nie meer so baie nie. Ek trou nie met 'n veel wywer nie en dis my laaste woord. Kriekie is snaaks, nee.